Daar sê jy is terug by Pieter en Elgard. Dit is die vyfde geveg wat hier gaan plaasvind. En vroeër vanaand het ons foutiewelik vir Sava in die kring gehad of in die bokskruit. Nou is hy hierso in lewende lywe, Sava Kambanis wat gaan boks teen Reinhard Buys. Nou Buys het ingeweeg teen 69,7 kg, onoorwonde in hierdie stadium, en die man teen wie hy gaan veg is natuurlik Sava Kambanis, 69 kg. Sy bynaam is El Matador. En hy boks teen El Toro. Twee L'e wat hier so teen mekaar gaan veg. Hulle lyk in baie goeie kondisie, is dit nie, Elgard? Ja nee, hulle lyk vir my hier tussen 'n muggie vlieggewig, maar nee, ek dink hierdie twee mannetjies gaan mekaar, as 'n mens die weerwoordelike weer, hulle gaan mekaar bietjie opvoeter vanaand hier. So ek het net so gevoel hierdie gaan iets wees om na te kyk, Pieter. Vroeër vanaand het hulle hierso gesien waar hulle hier agter gestaan het saam met hulle helpers en hulle afrigters en albei lyk regtig in goeie kondisie. Manne wat lus is om te veg hierso. Reino Botha wys die geveg kan begin. Klok wat slaan en onmiddellik is dit Buys wat met 'n regter tref. Kambanis Sava wat vir hom hierso met 'n linker tref met 'n geweldige hakhou. Maar Buys wat hom so 'n bietjie wegry. Dan tref hy self met 'n linker. Nog steeds Sava wat vir al die aanvalswerk doen in hierdie stadium. En is in die middel van die kruit. Dan kom hier so 'n lae lyfhou. Ooh, daar's 'n geweldige hakhou hier van agteraf van Sava. En op die oomblik is dit Buys wat keer vir al wat hy werd is. Maar sy verdediging is baie goed. Nou mekaar bietjie dop nog so. Af en toe 'n vinnige pikhoutjie wat daar so in die gesig van Sava is. Dit is Buys wat vorentoe kom. Sava wat vir hom tref. Buys hou vir hom dop. Verdediger hierdie stadium nog steeds sy gesig. As 'n hou wat vir hom tref daarso teen die voorkop. Hier's 'n hou wat laag in die maag is. Sava wat nou op die aanval is. Buys wat kyk wat hy met sy regter kan doen. En dan is dit net so van die kant af is dit Cabanes wat nader kom. Kyk of hy dalk in die hande kan kry of sien of daar kom hy met 'n geweldige kombinasie van links en regs. Bietjie van balans af is dit Buys. Man wat onoorwonde is. Die gewigte is baie dieselfde. 69,7 teen 69. Hier's 'n geweldige hakhou van Buys. Hy tref, maar hy word ook getref deur 'n hou van Kambanis. Buys wat op die agtervoet nou is. Maar die twee manne lyk lus vir boks. Pieter, dit lyk definitief of hierdie man al voorheen bietjie vuiste geslaan het. Werklik op hierdie stadium 'n goeie regter hakhou daarso deur Sava. Ek sien ek weet geweldige linkerhou, linker hakhou, twee wat teen die kop tref. Buys hou vir hom dop nog steeds op die verdediging uit op hierdie stadium. Ja, as dit die eerste ronde wat dan verby is, maar 'n baie baie gelykop stryd in hierdie stadium. Ja, en Pieter, en as jy hoor die skare gesels saam, want hierdie lyk na 'n enetjie wat enige kant toe kan gaan op hierdie stadium. As die ronde aankondigers wat wys die mense moet nader staan. En is die tweede ronde. Hier kan die tweede ronde wat gaan begin, die afrigters en die helpers in die kruit wat op die oomblik probeer kyk of hulle kan so 'n bietjie meer moed inpraat, as ek dit so kan sê, maar dit was 'n tempo wat baie vinniger was as al die ander gevegte op hierdie stadium. Definitief, Pieter, en ek dink hierdie tweede ronde gaan iets wees om na te kyk. Reino Botha, die skeidsregter, wat sê kom hulle staan nader, helpers uit die kruit uit. Die twee manne kom onmiddellik nader. Sava was op die aanval. Linker hakhou wat vir hom tref. Buys hou dop, Buys hou dop. Probeer hy self 'n lyf hou hier van onder af. Maar Savas wat vir hom weghou. 'n Geweldige hakhou hier van agter af. Savas wat op die aanval is. Twee links. Maar Buys wat sy man staan. Is hulle weer in die middel van die kruit. Reino Botha wat die sake baie baie fyn dophou. Ek moet sê hierdie Savas het 'n geweldige kombinasie van linker en regters. En hy sit sy gewig ook daar agterin. Dink Buys se verdediging hou nog goed op hierdie stadium, maar Savas kyk om daai uitklophou te plaas, maar Buys byt vas hierdie kant. Hy byt vas. Das 'n geweldige hou van Savas. Buys is nou op die aanval, hy het teruggekom. Jy kan sien daai een het getref, hy het so 'n bietjie seer gemaak. Maar onmiddellik is die manne weer terug. Nou is dit Buys wat 'n linker en 'n regter kombinasie daar het, 'n opstopper hier van die kant af. Weer Savas wat van die kant af kom. Lyk of Savas so 'n bietjie begin moeg raak. Weer 'n ou wat vir Savas teen die kop tref. En dan is dit 'n geweldige regter ook nou van Savas se kant af, maar nie met soveel krag en momentum nie. Daar's 'n geweldige hou van Buys. Buys is besig op die aanval. Maar Savas hou vir hom op 'n afstand. Hy ry die houe weg. Weer met 'n linkerkant. Hy word bietjie aangemoedig hierso van die kant af. Weer 'n geweldige regter daarso. Buys met 'n kombinasie. Hy tref hier die gesig. Savas is 'n bietjie uit op sy voete. Hy moet nou net keer. Daar val hy. Dis 'n geweldige regterhou. Reinhard Buys slaan vir Sava Cabanes uit. Hy lê op die kruit. Hy gaan nie opstaan nie. Reyno Botha wat hom optel. Die helpers is klaar in die kruit. Dit was 'n geweldige regterhou gewees. Wat 'n kombinasie. Baie, baie goed. Reinhard Buys het 'n groot toekoms voor hom. Pieter, absoluut. Wat 'n geveg. Jy kan sommer hoor hoe die mense hierso gaan en almal is opgewonde. Dit was nou absoluut 'n skitterende geveg geweest en wel gedaan, Buys, en laat ons hoop Savas is heel oké. So, ek sien daar's 'n klomp helpers daar. Sorry, Pieter. Mens moet jammer voel vir Sava. Hy lê op die naad van sy rug. Dit lyk tog of die mediese personeel ook nou nader staan. Hy probeer stadig oorent kom. Reinhard wat daar na hom toe gaan en vir hom vra, "Is jy alright, my maat?" Maar in hierdie stadium, dit lyk nie goed nie. Hy lê nog steeds plat op sy rug en dit is die mediese personeel wat hard daarso besig is. Hulle is ook sy bokshandskoene nou losgemaak dat daar nie soveel stremming ook is nie. Maar Reinhard Buys wat vanaand hierso sy onoorwonde rekord behou en 'n geweldige kombinasie van linker en regters en toe daardie uitkop hou op die ou einde wat hy vir hom plat slaan. So in die tweede ronde 'n tegniese uitkop hou dan aan die kant van Reinhard Buys. Hy klop vir Sava Kambanis. En nog steeds is die helpers in die kruit. Dit lyk nie vir ons of hulle gaan hulle hom probeer optel daarso. Dit lyk tog so. Hulle probeer baie hard. Ja, Pieter, ons kan net hoop dat dit is niks ernstigs nie. Dit lyk of hy begin Hy sit daar, hy sit oorent. Ja, en as jy kyk nou dat die hele vloer, die hele skare is omtrent almal staan en is op hulle voete om te kyk wat gaan vir wat en ek dink almal het hierdie wedstryd, hierdie boksgeveg ongelooflik geniet. Die stoel wat ook nader getrek word en hulle gaan kyk of hulle vir Savas op die stoel kan neersit. Maar ek moet sê, baie, baie beïndruk met Reinhard Buys se boksvermoëns. Hy het hierso ingestap. Hy's 'n paar keer hard getref teen die kakebeen, maar elke keer het hy sy gesig verdedig, terughou en terughou en toe vorentoe gekom met 'n geweldige kombinasie van linker en regters en op die ou einde dat daardie plof hou, die uitklop hou wat hy soos 'n os neergeslaan het daar in die hoek. En hy lê nog steeds, hy sit so effens nou penoorent, maar dit is nou al 'n paar minute wat hulle hom probeer daarso, besig om die verbande van die vuiste af te kry. Maar hy lyk goed. Hy lyk alright. Ja, nee, definitief. Hulle gaan hom vir hom regop, ja, hy's regop. Daar Daar kom hy, Savas. Ja. Hy kry 'n groot applous van die skare. Nee, ek dink Buys se verdediging aan die begin was deurslaggewend en daai kombinasie wat hy vir Savas mee getref het, was uit die boonste rak uit gewees. Soos hulle sê, humble young man. Hy sê vir Reinhard baie, baie geluk, baie, baie dankie. Bietjie 'n paar trane in die oë, maar sy bes gedoen. Maar vanaand het hy vir hom vasgeloop hierso in 'n kombinasie van linker en regterhoue. Reinhard Buys wat dan wen in die tweede ronde. En net hierna, die volgende boksers wat teen mekaar gaan veg is Mario Agosti teen Dirk Vermeulen. Ons gee vir jou so 'n bietjie meer inligting net hierna. All right, guys, our big, big round of applause for our fighters. What a fight! Ben, Round one, 1 minute 24 seconds, round two. Hello. By KO, your winner from the red corner, Reinhard. Buys, kom hier. Kom met Reina. Kom in. Kom in. Kom in. All right, guys, I'm going to hand you over. We've got two more fights, two more bouts after this, and then we're going to hand it over to Johnny. And let's have a good night tonight.